Hoe antwoord jy 'n dokter wat vir jou sê dat die karnivoor dieet nie gesond is nie? Nommer 1, dit is 'n groot veralgemening, want as die dokter vir jou sê die karnivoor dieet is vir jou nie gesond nie, dan moet jy luister as hy so sê en hy moet goeie redes gee, en hy sal. Kom ons sê jy het minder as 30% nierkapasiteit, dan gaan die karnivoor dieet nie goed wees vir jou nie, want die proteïene is te veel vir jou niere. Maar as jou niere niks makeer nie, en jy het miskien tipe 2 diabetes of hoë bloeddruk, en die dokter sê vir jou die karnivoor dieet is nie goed vir jou gesondheid nie, dan moet jy hom vra, hoekom? Wat is die rede? Wat is die wetenskaplike bewyse? Is jou goeie reg om te vra. Want met die karnivoor dieet vat ons juis die dinge wat jou niere seermaak, soos hoë bloeddruk, weg. Dit is nie die karnivoor dieet skuld dat jou niere seer gekry het nie. Dit is jou hoë koolhidraat, hoë suiker en alkohol wat daardie niere seer gemaak het. So, deur jou urinesuurvlakke af te bring en deur jou insulienvlakke af te bring met die karnivoor dieet, gaan jou bloeddruk afgaan, want 80% van alle bloeddruk wat hoog is, is insulienweerstandigheid. En ook jou bloedglikosevlakke gaan afkom. Jy gaan ontslae raak van jou tipe 2 diabetiese medikasie in samewerking met jou dokter. Want jy moet, want jou insulien gaan afgaan, want jy het nie meer hierdie hoë glikosevlakke nie, want jy doen nou karnivoor en jy doen dit reg. So, jy gaan nie meer die skade van tipe 2 diabetes hê nie. En daarom is die karnivoor dieet baie gesond, want dit vat jou urinesuurvlakke weg as jy karnivoor reg doen. Dit vat jou hoë bloeddruk weg as jy karnivoor reg doen. 20% van hoë bloeddruk is ander redes, maar 80% is insulienweerstandigheid. So, die karnivoor dieet is nie sleg vir jou niere nie, maar as jy reeds nierskade het, dan kan die proteïene te veel wees as jy te min nierfunksie oor het, minder as 30%, maar bespreek dit met jou dokter. Doen 'n coaching sessie met my, sodat jy meer inligting kan kry oor die karnivoor dieet en die voordele wat dit vir jou kan inhou, byvoorbeeld om jou hart te beskerm, want die karnivoor dieet beskerm ook jou hart. My nommer is in die bio en ons doen nou die Methylene Blou Bootcamp, Sondag. Ons doen ook die Beenmurg Bootcamp die naweek daarna, en dan doen ons 'n Mindset Recap 10 wat 'n kanker bootcamp insluit. Die coaching is op WhatsApp video call en jy kan my op jou WhatsApp.